Dit is tijd voor volgende Courant en Mediabesprekings en Gert van de Westhuizen sluit volgende bij ons aan. Goedemorgen, Gert. Goedemorgen, Jennifer. Goedemorgen, Pier. Meneer Van. Pier het vrolijke hempies deze orde. Hij lijkt verschrikkelijk mooi. Zomer. Ik heb morgen opstand en sê mijn vrouw Nathaniel is op je show. Jy kan niet so aantrek nie. Jy lyk asof jy bejaringfunksie vir een harewarewinkel gaan. Dacht, dit is oktober hempie. Oktober is nou voorbij, so jy kan nog vir oulassik hempies. Draai die jaar gaan hem vannacht voorbij nie. Wurtzwarts. Jennifer Kersfees, kom nader. Ek kan nie wacht nie, Gert. Ek nog anyway. Sê, jy weet die liedjies kan nou maar begin speel in die winkels. Nee, dit nie al die. Gert, een ding waar ons moet gesels, volgend is natuurlijk die staatse skuld. Ja, die mediumtermijn begroting, ek is gewoonlik nie eindelijk baie goed met sulke goed nie, maar ons te veel cijfers betrokken. Maar ons het een bietjie baie staatsskuld. Jy weet, ek dink die staatse skuld kost oor die volgende drie jaar is 1,341 miljard rand. Dit is 21% van die staatsinkomsten word daardoor opgevreed. So dit is nogal een tamelijke probleem. Ja. Jy weet, ons het daarom wel minder geleen hierdie jaar as wat ons verwacht het om te leen. Maar jy weet, mense is nou maar baie kritisch oor die mediumtermijn begroting, vooral die oppositiepartij, maar ek dink is maar een werk om kritisch daarover te wees. Ek sien van die Afrikaanse Courant is commentaar daarop is nogal vir my veelzeggend, wat hulle nie sê, jy weet, daar is goed wat hulle nogal opgewonde maak. Dit lyk of die vernote in die regering van Nationale Eenheid se stemme meer gehoor word. So daar gaan nie meer reddingsboeie uitgegooi word, lyk my vir staatsbeheerde ondernemings, wat baie goed is, want mense reken ons is in hierdie, of baie mense reken ons is in hierdie moeilike financiële posisie, weens al die reddingsboeie, wat Pravin Gordhan so uitgegooi het, gereeld na staatsbeheerde ondernemings toe. En dan lyk my wil hulle ook meer met die private sektor saamwerk, iets wat al lank al moes gedoen word, die staat gaan nie net al die projekte vir homself, en nie gaan bykie saam met die private sektor werk. Dit is goeie nuus, jy weet, en dan lyk het my gaan die COVID-toelaag van R370 per maand. Dit is nou nog nie, dat gaan nie, maar dit is miskien in die versiere om later een bykie van ontslaat te raak, jy weet, want ja, die druk op die staat raak nogal tamelijk groot. Ja. Ja, ek denk ook, jy weet, mense wil graag weet wat die omkeerplan is, ek weet, volgende jaar sal seker natuurlijk in die begroting oor, jy weet, wat precies die planne vorentoe is, want ons allemaal wil net so half een omkeerplan oor. Ja, ons soek ekonomiese groei, dis die groot ding, ons soek ekonomiese groei, ons soek werk vir mense. Ek is half lauw oor hierdie, ons gaan later verder gesel oor die cijfers hier, want daar word gesê, ons skuld raak al hoe meer en al hoe meer en al hoe meer, het gaan oor die 6000 miljard kerf gaan op een stadium, maar dan moet ons ontspan, want daarna sal dit afneem. Nou, dis nou weer een belofte wat ek wonder of ek moet geloof of nie, so ek is nie gemaklik. Ja, ek weet, baie lande se skuld is een probleem, jy weet, selfs Amerika se skuld raak soms een probleem, en jy weet, Brittanje het ons nou oor hulle begroting gesels, hulle het ook probleme. Dit is my verstomme die aantal stadsrade in Brittanje wat bankrot is, wat nie meer geld het, nie amper soos hier by ons, jy weet wat Swanee se geld op is. Jy weet, en joh, dit raak moeilike tye nie, dit raak moeilike tye en mense moet maar hulle rekeningkies betaal, dit is die groot probleem, denk ek ook, en vooral by ons, jy weet, waar baie municipaliteite nie hele krachtrekenings betaal nie. Ja. Dit is een groot probleem, jy weet, en dit maak het vir die staat alle moeilike. Alle moeilike. Ek denk, as jy nou Brittanje noem, en ons nou praat oor die rijkers wat gaan noos in Brittanje, dan denk ek dadelijk gewoonlik eerst aan die Nationale Gezondheidsversekering, maar daar hulle ter duisende miljoene kos, en ook eindelijk nie werk. Jennifer, daar gaan nie geld daarvoor wees nie, want as jy kyk hoeveel geld maar vir gezondheid begroot is, ek kan net nie sien waar hulle geld vir die Nationale Gezondheidsversekering gaan kry nie. Ek hoop toch net gesprekke met die privaat gezondheidszorg ondernemings in die land, maatskapie in die land, jy weet, soos Discovery en die, sal die regering tot ander inzicht te bring. Daar moet een plan uitgewerk word om bekostigbare gezondheid van mense te bewerkstellig. Want hoe sieker die land is, hoe erger is het vir die ekonomie. So ons het gezonde mense in die land nodig, maar nie op die manier waarop die regering het nou wil doen. Jy weet, ek dink, dit is regtig iets wat moet gebeur, maar die manier waarop het moet gebeur, moet ons nogal oor besin. Absoluut. Gert, kom ons gesels oor die rijkes wat gaan hoes in Brittanje. Ja, ek sien die rijkes gaan bykie hoes, jy weet, as jy nou bijvoorbeeld met jou private jet bykie Californië toe vlieg, gaan jy nou meer betaal, het gaan omtrent £450 meer per passagier kos, wat jy nou gaan belas daarop, en jy weet, jy gaan, hulle het private skole gaan ook nie meer die belastingverligting van 20% kry, wat hulle gewoonlik kry, en ek dink, maar 6% van die kinders in die land, wat skool gaan by private skole, dan gaan die mense wat ook
in Brittanië bly, maar in ander lande belasting betaal, gaan ook nou aangespreek, jy weet, opgeskroef word, want hulle bly nou, hulle maak asof hulle in die ander land bly, maar einde waar hulle minder belasting kan betaal, maar nou is hulle die hele tyd in Brittanië, so hulle gaan opgeskroef word. Hulle nasionale versekering gaan ook op 'n manier, gaan daar ook heel wat meer belasting daarmee ingevorder word met verhoogde premies en so, jy weet, dit is nou, die Britte gaan al lank aan oor die begroting, en daar word nou al lank gesê dat, jy weet, die Arbeiderspartij gaan nie belastings hoor maak, en het het toe gebeur, het is omtrent iets soos, ek dink hulle gaan hier by die 42, 40 miljard rand se extra. Miljard pond, ja. Pond, ja. Extra. Rand, ja, rand, ja, rand is wel niks. Niks, die jammer peer. Pond gaan hulle extra kry, weet, en dit is nogal tamelijk baie geld, so mens sal maar sien wat se verskil dit gaan maak. Ja. Maar dit is nogal, ja, dit is moeilike tye, maar reg oor die wêreld, soos ons kan sien, jy weet. En daar is baie onsekerheid ook in die wêreld, en ek dink dit maak mense kriewelrig. Mm-hmm. En beleggers en mense met die geldkrane, wat die geldkrane oop en toedraai, is 'n bietjie kriewelrig daaroor. Ja. Gert, volgende week is die groot week in Amerika. Ja, ons wag al 4 jaar hiervoor, nee, almal stel belang in wat in Amerika gebeur, want Amerika speel so 'n belangrike en so 'n groot rol in die wêreld, so almal se oë is daarop en almal het hulle gunsteling kandidaat. Nou hang het nou net van die Amerikaners af wat moet kies. Mm-hmm. Nou volgens hierdie story in CNN is adjunct-president Kamala Harris het nou 'n voorsprong in 2 van die 3 belangrikste state. In Michigan het sy 48% steun teen 43 van Donald Trump, en in Wisconsin is het 51% teen Trump se 45%, maar in Pennsylvania waar al 2 is loop hulle gelyk 48%. So hierdie 3 state sê die CNN story nou is haar maklikste pad na oorwinning, kieskollege oorwinning, want Amerika het mos hierdie verouderde stelsel, nie die een wat die meeste stemme kry weet nie, maar die kieskollege stelsel. Weet maar gisterand val het my nou by, ek weet ons moet aftree op 'n sekere ouderdom, maar lyk my nie dit geld president nie, want ek sien Joe Biden het ook nou weer 'n blaps begaan deur na Trump se ondersteuners as garbage te verwys. Hy ontken dit nou, maar nou moet die demokrate nou weer rondspring om die vuur dood te slaan wat Biden aangesteek het met sy uitlating. Trump het gemaak genoeg uitlatings wat die vuur laat hoog brand, maar blykbaar sal dit nie eintlik sy ondersteuners afskrik nie. Jy weet, want baie mense het al reeds besluit vir wie hulle gaan stem, dink ek, en ek weet nie of dit moontlik is om hulle van mening te laat verander nie. Maar dit is baie interessant, nee, mens wonder partykeer, ons praat gisterand ek en 'n vriend oor wat het gebeur dat Amerika moet kies uit die 2? Dit is nie een leiers wat 'n mens werklik verskriklik opgewonde maak nie. Jy weet, ek het nou die dag gelees in een of ander Britse tydskrif, die Spectator, wat sê Kamala Harris is die perfekte kandidaat vir hierdie tyd waar jy pop-up kandidate kry in 'n tyd waarin mense se aandag nie so goed is soos gewoonlik nie, wat hulle aandag span nou in Engels nie so goed is nie. Jy weet, so en politiek lyk my is deesdae maar meer op vermaak ingestel daar in Amerika. Mm. Hoe meer jy sing en hoe meer, ja, ek weet nie, celebrities optree by jou geleenthede, dit kan ook mense oorreed om vir jou te stem, ek weet nie, ons sal maar moet sien. Ja, dit is my vreemd in Amerika, hoeveel van 'n konsert eintlik die verkiesing geword het. Dit begin by ons ook nou uit te slaan, he, want as jy kyk na hierdie jaar, hoeveel konserte was eintlik maar grootliks 'n musiekkonsert met so bietjie politiek. Mm. Jy weet, dan sing Kurt Darren en Master KG by die DA en die ANC het mense wat by hom sing, en die EFF het mense wat by hom sing, en die EVP het mense wat by hom sing. Jy weet, en selfs MK het mense gehad wat by hom sing, en jy weet, celebrities vir al rondloop en sê stem vir Zuma. Jy weet, so dit raak nou by ons ook al meer so. Ja, maar ek moet eerlijk wees, as jy jou opinie baseer omdat een of ander popster vir jou sê, ek gaan vir hierdie persoon stem, dan twyfel ek. Ja, dan moet jy maar kry, dan moet jy maar vir jou kry. Ja, kry waar vir die stem dan, Dan moet jy maar kry waar vir die stem. Jy weet nou, mense stel eenvoudig nie, ek het gister 'n skokkende syfer gesien, ek kan nou nie meer precies onthou wat het is nie, maar van Amerikaners wat hulle nie op TikTok kry. Dit is een groot presentasie van jonge Amerikaners wat hulle dinges op TikTok kry. Jy weet, en dan die ander ding is dat hoofstroom media word die hele tyd verdag gemaak. Dis hoekom ek bly was om te sien, daar was nou die dag in Brittanje baie sterk uitspraak teen iemand wat gesê die Manchester bomontploffing waren 'n man. Mm. Dit was vir my baie belangrik dat daai, want in Amerika het ons op ons gehad die Sandy Hook skietery by daai primêre skool wat mense gesê het nee, want dit is 'n publisiteitsbose plot van die regering om mense se wapens van hulle weg te neem, en dit het nooit regtig gebeur nie. Jy weet, hoe meer mense sulke goed uit die weg uit kan ruim, hoe beter ook vir goed soos verkiesings en waar mense regtig ingeligte besluite moet neem. Dit is hoekom media so belangrik is vir mense om ingeligte besluite te neem. Ja. Absoluut. Gerte, dan duur die stryd voor in Gaza. Ja, dit is nou een ding wat ek dink nie gaan verander met die Amerikaanse verkiesing, want al twee is nou maar sterk Israel gesind. Jy weet, ek sien
In Gaza is daar nou weer klomp, een plek waar Palestijnen bij vluchtelingskamp gedwongen is om hulle kleren uit te trekken. Je weet dat een extra vernedering van mensen teweeg brengt. Je weet, als je kijkt naar die omgeving, daar ook alles is plat geskiet. Zelfs Amerika had gisteren gezegd die jongste aanval op een woonstelgebouw waar ik denk 100 mensen dood is, was verschrikkelijk met Amerikaanse wapens. Op Al Jazeera was daar een story van een Amerikaanse organisatie wat kijkt naar hoeveel mensenrechten vergrijpen gepleegd is al met Amerikaanse wapens. Dat is oor die 550, denk ik. In Libanon is daar ook nog aanvallen in Hezbollah, val ook Noord-Israël weer in, maar lijkt me daar is daar een hoop dat een of andere tyd een skietstilstand sal kom, mens hoop maar so, want in Libanon kry mens net die idee, die land bou homself net op, dan word hy weer vernietig. Ja. Dan bou hy homself op, dan gebeur daar weer iets wat hom vernietig, wat verskriklik moet wees, en dit is eintlik 'n wonderlike land met 'n wonderlike geskiedenis en in 'n baie mooi land ook. Jy weet. So. Dit is volgens my 'n bietjie of dit eintlik 'n tweede Sirië gaan word, ja. Waar ons eintlik net ja. Op die einde, ja, dis jy sien, en dit is ook die probleem, jy moet 'n baie sterk leier in Amerika hê om iemand soos Vladimir Putin ook in toom te hou, nie, want ek in Sirië optree, Amerika is ook nog in Sirië, hulle het gister weer aanvalle in Sirië uitgevoer, en Putin is bedrywig in Afrika waar ons nie juist eintlik inmenging van buiten nog nodig het om ons probleme te vererger nie. Mm. En jy moet 'n baie sterk persoon daar in Amerika hê wat hom in om hy lelike uitdrukking te gebruik in die bek kan ruk, jy weet, wat nie gaan toelaat dat hy oor hulle loop nie. So dis baie belangrik hierdie groot spel tussen die groot moonthede en die klein landjies wat net daaronder lê, en ek dink dis baie belangrik dat jy 'n sterk leier in Amerika het daarvoor. Ja. Gert, terug na plaaslike nuus en die verkeer in Kaapstad. Ja, Jennifer, kan jy nou glo dat jy 83 uur een jaar volgens hierdie berig spandeer in verkeersopeenhopings in Kaapstad? Dis meer as 3 dae van jou jaar wat verlore gaan in verkeersopeenhopings. So ons is nog baie gelukkig hier, so net die N1 lyk vir my is 'n filletjie teen wat in die Kaap gebeur. Die probleem met die Kaap is, waar bou jy nog nuwe paaie? Ek meen, die probleem kom in, volgens kennis is dat die spoorstelsel so swak is. Mense het altyd met die trein werk toe gery of met die bus werk toe gery. Dit is baie swak nou. En ek dink by ons sal ons ook maar moet dink daaraan. Want hoe meer motors, hoe meer besoedeling en al die type van goed het. Ja. So ons openbare vervoerstelsel is baie swak. Nou sien ek die burgemeester van Pretoria ook gister gesê, dit gaan 36 jaar vat, dink ek. Om infrastructuur in Pretoria op peil te kry. Jy weet maar wat? Hoe... Ja, want daar is die geld nie. Ach, nee, dit is belachelijk. Maar hoe langer dit aangaan, hoe verder achter raak alles, jy weet. En dit raak net een groot probleem op die einde. Nee, dit is belachelijk. Ja, dit is belachelijk weer. Ja, wat soos intussen doen? Ja, wat intussen moet jy maar in die verkeer vast het. Magtig. Nee. Maar as jy nou vat, laat jy 3 dae van jou jaar mors in die verkeer. Dit is ongelooflik. Ek kan nie, 83 uur is ja, my verskrikkelijk dat jy dit sê. Die probleem is, dit maak een mens kwaad en jy is kriewelrig en dan kom jy by die werk, dan is jy kwaad. Ja. Dan moet jy nou jou werkdag begin terwyl jy woedend is, jy weet. En dan druk iemand voor jou in, ja, in die verkeer. En dit het ek altyd in Johannesburg gevind as ek in die oggend werk toe. As jy daar by die werk aankom, in die eerste plek sê jy dank die vader, ek leef nog. En in die tweede plek is jy kwaad, omdat jy so baie tyd in die verkeer moes gemors het. Dit is, jy weet, in COVID was het nou baie lekker toe allemaal by die huis kon werk, en dan die straat was so leeg en so aan, maar nou ja. Gert, en dan so vinnig ons 'n minuut oor, einde van olyfolie en koffie in die VSA. Olyfolie gegeerde koffie by Starbucks in die VSA. Ek tap uit, nou ek kan nie, ek is jammer. Nee, ek weet ook nie, ek wonder hoe sal dit nou. Dit is nou iemand wat die idee gekry het in Italië, waar die mense daar in die platteland elke dag lepel olyfolie drink. Nou gedink, dit is een goeie idee om het in koffie te sit. Duidelik, hou die Amerikaners nie daarvan nie, maar mense gaan koop nou minder sulke goedjies as hulle swaar kry. Hier stem ek vir die eerste keer saam met lawe Amerikaners. Ja nee, dit gaan nou nog in Italië te koop wees, die koffie. Ek weet nie hoe goed dit daar doen nie, nog in een paar ander lande ook, jy weet, een of twee ander lande. Japan maar, het ek gelees ja, ook, Japan, ja. Maar ek weet ook nou nie of ek regtig olyfolie koffie gaan probeer nie. Ja, ek dink ons 3 stem volgens saam oor die olyfolie koffie, dat nie een van ons 3 dit nooit weet. Ja, dit is een van die min kere wat al 3 van ons saam stem oor. Ja, ja, met Starbucks dan nie wonder hoekom het hulle koffie van papa afgeneem nie. Ja, hulle het wel baie lekker geëiste, gevrieste koffie, daai iced koffie, om nou die Engelse ja, maar wat is nou daarin? Is daar nou weer engine olie geërsel? Niks so ver ek kan agterkom. Ek het die enige engine olie geproe nie, Peer. Maar ek sal ook nie weet hoe proe engine olie nie. Maar ek het dit nou nie agtergekom. Kom.